Lux Mundi 40 FM. Hartlik gegroet weer van Lux Mundi 40 FM. Ja, dis die laaste keer in die veldtog wat ons met u praat. En ons wil graag die mikrofoon aan een van ons gemeentelede, Werner Bruins, gee, om te vertel wat die veldtog vir hom beteken het. Die 40 dae veldtog het 'n baie groot verandering gebring in my stilte tyd met die Here. Die gebruik van Lectio Divina het my leer stil word en weer leer luister. Dit het 'n nuwe wêreld vir my oopgemaak van hoe die Here met my praat. Ek het oor die afgelope tyd 'n punt gemaak om die dagstukke deur die loop van die dag weer te lees en ek kan getuig dat dit my help om meer rigting te hou en gefokus te bly op die Here. Ek verloor maklik fokus, veral wanneer dit moeilik gaan by die werk, en het ervaar die middagstilte tyd help my om rigting te hou. Werner, en julle stilte tyd, wat het gebeur? My gesin het die gewoonte gehad om op ons eie stilte tyd te hou. En die veldtog het weer vir ons ritme gebring om saans, saam as gesin, stilte tyd te hou. Die geleentheid dat elkeen van ons kan vertel hoe ons die skrifgedeelte verstaan en ons gebeure deur die dag kan meedeel oor hoe ons die Here ervaar het en waarvoor ons dankbaar is, het vir ons 'n nuwe geleentheid geskep om saam as gesin te gesels in die teenwoordigheid van die Here. Die geleentheid het 'n manier om ons toe te laat om oor dieper dinge te gesels, wat ons andersins net nooit met mekaar sou deel nie. Ek wil die vrymoedigheid neem om ander gesinne graag uit te nooi om die nuwe ritme saam as gesin in die aand te probeer en kyk wat se verandering dit teweeg sal bring in julle gesin. En by jou werkplek, hoe behou jy fokus? Dit is ongelooflik hoe maklik mens fokus verloor en die Here nie toelaat by mense werksplek nie. En as 'n resultaat kan jy jouself maklik in 'n put van negativiteit, moedeloosheid en wantroue bevind. Ek werk vir ons stad en geniet my beroep ontsettend en het 'n passie vir munisipale ingenieurswese. Maar ongelukkig ervaar ons soms veel eisende uitdagings en selfs die onmoontlike by die werk en verloor ons maklik fokus en beland in 'n put van geen hoop. Ek self het 'n paar weke gelede ontsettende werkdruk ervaar en myself in die put van geen hoop bevind. Die 40 dae veldtog het net op die regte tyd gekom en my 'n nuwe perspektief gegee. En het ek net weer eens besef, sonder die Here kan geen mens op sy eie deur enige uitdagings werk nie. In die tyd of hierdie afgelope 4 weke het die Here 'n hele paar geleenthede geskep waar ek ook kon getuienis lewer aan mede-kollegas oor ons 40 dae veldtog, wat Lectio Divina vir my beteken en die boodskap van elke week. Ek bid en vertrou dat my mede-lidmate ook die Here se werking so in hulle werksplek sal ervaar. Ja, waar woorde van Werner Bruins. Maar kom ons vra vir Dr. Johan Toute om die laaste woord te spreek. Vriende, julle het Werner Bruins se getuienis gehoor. Daar is soveel ander getuienisse ook en ek is so saam opgewonde oor hoeveel hierdie veldtog vir soveel mense in verskillende beroepe beteken. 'n Tandarts vertel my wat in 'n hoë stres beroep is, hoe sy in haar middaguur die stilte beoefen en so ook in ander beroepe en groepe wat ons besoek en die wonder van hierdie pad met die Here is hoe dat die Here eerstehands met mense praat, in hulle eie konteks, in hulle eie omstandighede. Onthou ook dat dit nie ophou as die 40 dae verby is nie. Hierdie is nie 'n program of 'n kursus nie. Dit gaan oor 'n leefstyl, oor 'n nuwe manier van doen. Wanneer ek dit vir ander dominees vertel, is hulle verstom dat ons gemeente kon leer om Lectio Divina te beoefen, om so saam met die Here te wandel, ook by die werk in hulle hele lewe. Baie dankie. Ja, wat kan ons meer sê? Daarmee is die bal nou in u hande. Alles van die beste en bly lekker.